Maar 'n goeiemôre Wes, Isias Frans. Dankie vir julle tyd. Ek sien uit om 'n ding hierso 'n bietjie uit te pak, 'n biometriese identiteit, nee. Ek dink ek wil sê soos dit ons hoor van AI, die tegnologie wat ontwikkel, ons hoor van traceability, biometries, ons hoor van IoT, Internet of Things en so aan, nee. So wat presies is dit? En as julle ook vir ons kan praktiese voorbeelde gee van, ek wil sê, wat is dit? Waar word dit gebruik in terme van mense, dinge en diere? Ek sal maar eers gaan. Ja, gaan vir dit. Die biometriese aspek kry jy deesdae nou by alle hoe sal ek sê, estates, as jy ingaan by die hoofingang, is altyd 'n biometriese stelsel, is eerder 'n vingerafdruk of 'n gesigafdruk of 'n oogafdruk wat hulle vat om 'n ingang te kry tot hierdie estate. So biometries is deesdae by alle fabrieke, alle groot geboue. En is 'n tegnologie wat ontwikkel is om jouself te identifiseer met wie jy is, wat uniek is aan jou. So dit is waaroor biometriese identifikasie gaan. Dit is die identifikasie tussen die menslike faktor en die stelsel waar hy op gaan. En ek dink dit is die tegnologie wat ons vorentoe vat met identifikasie in alle aspekte van wetenskap, liggaamlike uitkenning, oë, en hy sluit aan by ID-scans, se neusafdrukke. Diere is uniek. Ek dink Frans sal 'n bietjie meer uitbrei oor hoe die wetenskap of die natuur hom nie self herhaal nie. En die biometriese aspek is daarop gebaseer om nie 'n fout te maak met 'n identifikasie ten opsigte van 'n persoon nie. Individuele persoon. So natuurlik die beste voorbeeld, en weer eens as nou layman's praat, is 'n goeie ou vingerafdruk in die begin. En dit het nou, soos gesê, dit gesig. Is dit iets wat histories, ek wil amper sê is 'n tegnologie wat al lankal bestaan het? Ek sê maar soos wat ons in die flieks gesien het, James Bond, nou raak dit net bekostigbaar in mainstream, of wat is ook daai evolution? Kyk, dit moet begin met die normale latent afdrukke wat 'n mens, vingerafdrukke wat 'n mens met poeier deesdae op 'n toneel lig. En hy is eintlik die kundige. So dit is nou net meer tegnologies. Daar's kamerasisteme wat hierdie vingerafdrukke neem en dit op 'n biometriese stelsel plaas met identifikasie. Daar is 'n tans 'n identifikasiesisteem in Suid-Afrika waarop die polisie hardloop. Dit is EIFIS as ek dit nie reg. Dis korrek, ja. Ja, en dis om jouself te identifiseer met die vingerafdrukke wat hulle van jou fisies gelig het. En dan scan hulle dit in op hierdie stelsel. Met ander woorde, as jou vingerafdrukke weer gevind word latere stadium op 'n toneel, word daai korrelasie gedoen binne in die EIFIS-stelsel. En hy bring 3 of 4 moontlike identifikasies na vore. Maar die menslike faktor vir identifikasie kom in wanneer daar 'n vergelyking moet gemaak word. Die rekenaar en die AI en die sagteware en die tegnologie het nie daai kundigheid om die menslike identifikasiefaktor in te bring nie. So Frans moet nog steeds met die ek gaan nou sê die questioned en die known samples. Die questioned is wat op die toneel gevind is en die known is wat op die EIFIS is. Gaan fisies gaan identifiseer en te kyk, is dit regtig waar die vingerafdruk? Die stelsel kan vir jou sê, daar's 'n moontlikheid dat dit hierdie persoon kon wees. Hy gee vir jou 3 of 4 aspekte as ek dit Ja, mis. partykeer tot en met 10. 10. So jy moet nog steeds dan die fisiese aspek volg en identifisering gaan doen met waar die menslike faktor inkom. Hoekom is hy nog nie op 'n plek waar mense sal nou dink, is dit nou maar net nog nie op 'n plek waar AI daai werk kan doen? Dit kan dit seker doen. Meeste van die gevalle, die eerste hit wat hy gee, nê, is die persoon. Dit is net die ander moontlikhede in die goeters. Nou hy verstaan vir automated fingerprint identification system. So dit maak net vir jou soveel makliker. Selfs met ID-scan, die snoet word gescan en dan maak dit 'n hit en dan word die 2 produkte na die deskundige geneem en die deskundige moet dan net die fisiese vergelyking maak en dan dit net verifieer. Dis maar net vir hofdoeleindes, maar so ek sê 99% is die eerste ene die regte ene. Ja, om daarbey aan te sluit. Die stelsel kan 'n moontlike identifikasie maak. Hy kan tot op die punt gaan en sê luister, dis hierdie persoon. Hulle kan die sagteware ontwikkel waar hy vir jou sê hoor dit is hierdie persoon. Maar daai stelsel kan nie in die getuienisboks geplaas word om getuienis te lewer nie. Daai masjien kan nie daai gedeelte doen nie. So die menslikheidsfaktor sal altyd daar wees. Ten spyte van die tegnologie en waar ons heen gaan, 50, 100 jaar van nou af. Daai menslike aspek gaan nog steeds 'n
hoe sal ek sê, 'n groot deel van die identifikasie vorm, waarin jy in die getuienisboks staan en getuienis lewer oor die identifikasie wat jy bevestig het tussen 'n question en 'n known sample. So ek wil sê dis jou backup. Ja, die EIFA-sisteem kan nie in die getuienisboks staan nie. Jy kan nie die sisteem kruis ondervra nie, jy kan nie sy integriteit ondervra nie, sy kundigheid nie, niks nie. En as ek hier kan inkom, dis maar net 'n hulpmiddel. Dit maak dit net vir jou soveel makliker. Plaas dat jy nou deur die hele database moet gaan jy net deur hierdie paar en dan so ek sê dan vergelyk jy net hierdie paar iets wat hulle gegee het. So maar die uitdaging weer is, en ek sit nou weer dink aan Hollywood movies waar daai vinger weet in die hardloop die vingerafdruk masjien back in the day soek nou die databases. So met ander woorde, daai is ook so effektief soos wat die database sterk is. So en wat gebeur nou? Wat is heilig aan die gebeur? Ek dink in terme van nuwe babatjies en goed is tegnologie daar om mense se vingerafdrukke van die begin af akkuraat vas te vang in 'n database. So wat ek wil sê vir daai wegspringplek, hoe lyk dinge daarso tegnologies? Kyk, of jy nou gebore word as 'n babatjie en 20 jaar later, jou vingerafdruk bly jou vingerafdruk. Ek dink is net die grootte van die oppervlak wat verskil. Maar daai vasvang van die inligting, om seker te maak dat nou het ons die moordenaar se vingerafdruk, ons moet hom hardloop teen die databasis, maar nou is die databasis dit nie die helfte van die vingers in Suid-Afrika nie. So wat is aan die gebeur wat om daai vingers vas te vang, wil ek amper sê, wat gebeur tegnologies daarso? Kyk, die sisteem kan net korreleer met dit wat in die sisteem is. Almal se vingerafdrukke word op een of ander stadium geneem. Al is dit met die aansoek van 'n vuurwapenlisensie of 'n misdaadtoneel of by 'n state waar jy vingerafdrukke moet neem om weer daai beginsel toe te pas as jy ingaan by die hek en jou duim op daai biometriese sisteem te plaas. So daar's altyd 'n aanwysiging, maar ek weet nie of dit almal se vingerafdrukke op hierdie oomblik dra huisves nie, is dit? Nee, dit is amper presies snoetafdrukke. Alles gaan nie vir die databasis wees nie, maar as daar 'n question is, dan word daardie spesifieke afdrukke geneem en dan vir jou gegee en dan word dit vergelyk. So ongeag of die basis op die databasis is of nie, as daar iets is waarmee jy dit moet vergelyk, moet jy dit vergelyk, selfs met snoetafdrukke. Ja, en ons het gesien maar van die ID-scan kant af het ons ook hierdie biometriese identiteit aspekte gevat waar die unieke biologiese meetbare eienskappe van daai spesifieke dier, in ons geval gebruik ons nou maar die snoet, om dit te vat en om die diere te verifieer en te identifiseer. Maar weer eens, soos jy gesê, dit moet op die databasis wees. So ons probeer op 'n vlak kom waar wanneer daai kalf gebore word, moet die snoet al ingelees word op die stelsel. Dit gaan net soveel makliker maak vir later as 'n mens dalk daai dier moet verifieer of identifiseer om die stelsel daarvoor te gebruik, want dan is daar iets om teen te vergelyk. Ons het nou gesien, ek dink so wat jy ook nou gesê het met die mock trial wat ons gedoen het in Wepener saam met 'n boer daar en saam met die polisie en die nasionale vervolgingsgesag, is dat die menslike expert is nog steeds nodig in die hof as 'n getuie. Alhoewel die stelsel sê hierdie is daai dier, glo die hof nog steeds die mens. So ek weet nie, oor tyd sal dit dalk verander. As die regter dalk ook 'n kunsmatige intelligensie is wat moet besluit. Wat nie 'n mens vertrou nie. Ja, moet besluit oor die saak. Vertrou die komputer. Gaan hy eerder die rekenaar vertrou as die mens dalk weer. Ek weet nooit, maar dit is maar dis die rigting wat ons maar vanaf kom is om daardie neus in die imprints vas te vang van die begin af. En weer eens garbage in, garbage out. So daai neusprint moet so duidelik wees as moontlik om net die stelsel te help wanneer ons die video analytics en die artificial intelligence gebruik om die matches te doen op daai neus. Wat is daai? Ek wil net vinnig terugkom dat ons so die fondasie van biometries wil ek sê kom uit misdaad uit, as ek dit so kan sê. Maar waar is ons nou, en hier is nou baie goeie voorbeeld met ID scan waar hy nou na diere toe beweeg in die wolf. Wat is, ons het nou gepraat van geweerlope, dit was baie interessant. Autopsies nou met lyke om 'n lijk te kan scan. So wat is aan die gebeur daar en gee vir ons praktiese voorbeelde van hoe biometriese identiteit. Okay, ons moet eers praat oor die onveranderlike. 'n Snoetafdruk en 'n vingerafdruk is soortgelyk.
deur die hele leeftyd van daardie dier of daai mens verander dit nie. Tensy daar so 'n verklaarbare verskil is. Met ander woorde, as daar miskien 'n sny was en daar's 'n skade en goeters, maar jy kan dit verklaar. En dis enige dier se. Enige dier. As dit onverklaarbare verskil is, dan gaan jy hom nie identifiseer nie. So dit moet verklaarbaar wees, nê. En soos jy snoetafdruk is soortgelyk aan die soos 'n vingerafdruk van 'n mens. Deur die hele leeftyd bly dit dieselfde totdat ontbinding intree. En goed, so dit verander nie. Wat is die naaste aan 'n neus? Ek wil sê wat is as ek nou die neus afsny? Dis nou 'n ekstreme voorbeeld. Wat's 'n backup ding wat jy kan gebruik om te scan wat ook onveranderlik. Jy kan die retina gebruik. So dis die oog is ook. Jy kan die oog gebruik. Daar's 'n unieke ander merke soos die patrone op 'n dier soos byvoorbeeld 'n zebra byvoorbeeld. Al die patrone, daai swart en wit strepe, dis soortgelyke soos vingerafdruk ook, nê. Pragtig. Op olifante, daai merke op olifante kan doen. Jy kan lipafdrukke gebruik vir identifikasie, oorafdrukke, daar's soveel goeters en so voort. Maar by beeste sal ek sê, miskien as jy 'n retina scan vat. So ooggenees, ek wil sê. Ja, ooggenees, ja, om jou vraag te antwoord. Dis baie interessant. En hoekom begin by die neus? Dit is baie maklik. Dit is nie pynlik nie. Jy vat net 'n scan van dit en goed is. Soos die Engelsman sê, it's non-invasive, né? Jy het nie 'n warm brandyster wat jy hoef te brand nie. En dit kan nie verlore gaan nie. Baie ander goeders kan hulle miskien afsny en verwyder, maar die neus, hulle gaan nie sommer die neus afsny nie. Maar sou hulle dit doen, is 'n ander goeders wat jy kan gebruik. Jy kan die oog gebruik as jy die scan reeds het. Jy kan uitkenbare features op die veld byvoorbeeld ook gebruik om te identifiseer en goeders. Ek het meer as 40 jaar ondervinding in identifikasie en so voorts. En ek het baie gesien, baie dinge lyk dieselfde, maar as jy dit vergelyk en fyn opbreek net, dan sien jy nature never repeats itself. Met ander woorde, dit mag dieselfde lyk. Identiese tweelinge byvoorbeeld nie. Die vingerafdrukke patrone kan miskien dieselfde wees, maar as jy na die spesifieke riffies kyk, nee, dan is dit uniek en goeders. Dieselfde met die snoetafdrukke. Ja, ek dink om daarbey aan te sluit, die rede hoekom ons weet van die oogafdrukke, die iris scanning en alles, maar ons het gekyk na wat het die boere elke dag by hulle, en dit is hulle slimfone. En dis hoekom ons gefokus het op te kyk na die snoet, want jy het niks anders nodig om by te koop nie. Jy het nie 'n skandeerder vir die oog nodig of enigiets. Jy vat jou mobiele foon, gebruik sy kamera, daar's niks enige addisionele toerusting wat jy hoef koop nie. En so om seker te maak dis koste-effektief het ons besluit dat ons gaan vir die snoet en gebruik die slimfone sodat hulle daai die neusafdrukke kan vasvang met die foon se kamera. En dit is heeldag, almal het omtrent deesdae slimfone. So dit is maar hoekom ons daai benadering gevat het. Vir sekere toepassings wat dalk later gaan uitkom, is ons besig om te kyk na die iris scanning, maar dit is vir 'n ander toepassing, nie spesifiek op die beeste op hierdie stadium nie. En is daar weer eens in hierdie ek wil sê mens en dier, so ek wil net vinnig terugkom na wat gebeur aan die menskant. Ons het nou praat van facial recognition en daai tipe van so. Ek wil daai net afhandel. So wat is daai evolution? Ons gaan net meer en meer van dit sien. Facial recognition byvoorbeeld. Ek dink aan die Chinese wat natuurlik nou die dag weer met ouens gesels het. Ek dink dis op julle wat jy kan beweeg en daai ding volg vir jou vandat jy daar stop. Ek bedoel, ek wil amper sê pros en cons. Jy weet wat beteken dit vir ons in Suid-Afrikaanse hoe daar? Facial recognition, hierdie slimfoon byvoorbeeld, as ek my bank app wil oopmaak, nee, ek maak my foon oop, hy doen facial recognition en ek sien my bank app. So ja, dit is. So ons is al klaar daar. Daar is tot biometriese skandering van liggaamlike houding terwyl jy loop en dit is in malls tans in ons land geïnstalleer. Elke mens loop verskillend. So die biometriese stelsel skandeer jou loop. En as jy weer verby hom loop, kan hy sê dis dieselfde persoon wat 10 minute terug hier verbygeloop het en hy lyk so. Ek het al sulke sake ondersoek al van die manier waarop die persoon loop en dit was suksesvol in hof gewees. Daai stelsel is in ons verskeie winkelsentrums geïnstalleer. Nou is ons al by, ek wil amper sê 'n verkope/bemarkingskomponent van dit. Is daar nog sulke voorbeelde? Ek bedoel, dit is fascinerend. Soos ek sê, ons het nou misdaad, identifikasie van die skelm, voorkoming van misdaad. Ek dink dat dit sluit dieselfde met diere en so aan is om daar's 'n diefstal komponent, daar's 'n identifikasie komponent, daar's 'n
veiligheidskomponent. Wat is daar nog? Ek wil sê 'n bemarkingskomponent. Waar gaan ons meer en meer sien in? Ek het al op 'n projek gewerk vir 'n bekende kettinggroep is waaraan daar's 'n kamera op die advertensiebord. So as die persoon voor die kamera kom staan, herken outomaties of jy manlik vroulik is en wat is jou ouderdomsgroep. En dan verander die advertensie spesifiek vir daai ouderdomsgroep. So as dit nou man is tussen sê 20 en 30 en kan hulle dalk nou begin kamptoerusting wys. En dan meet ook hoe lank daai persoon voor die bord staan, sy oogbeweging, so want as hy vinnig wegbeweeg, beteken dit daar is nie veel belangstelling. Maar as hy langer staan, dan weet hulle okay, dit is die regte advertensie vir daai spesifieke mark en dan kan hulle so analises doen daar rondom. Dis ongelooflik en dis weer in daai data. Yes. Dit gaan oor daai data wat. En ek dink dis wat ons ook hier vir mekaar sê, sonder die akkurate data in 'n database is hierdie ding dood in die water. Maar teen wat vergelyk jy dit? Dis dieselfde soos met DNA. Hardloop ook op 'n DNA-stelsel. Codes. EIF vir vingerafdrukke. IBIS vir my gedeelte waar ons vuurwapens identifiseer. Afgevuurde doppies en projektiele wat op tonele gevind word of lijkskouings herwin word. Dis dieselfde stelsel. Dit is 'n 3D scanner. Met ander woorde jy sien in 3-dimensioneel. As jy 'n afgevuurde koel skandeer of 'n doppie, dit is alles in 3D. En dan hy roep ook 'n moontlike identifikasie op van 'n aantal wapens wat dalk kon gebruik word op die toneel. Maar die menslikheidsfaktor van identifikasie sluit dit nog steeds in. Ek moet nog steeds daai doppies wat op die toneelplaas of opgetel is of versamel of die projektiele uit die lijkskouing of op die toneel met die fisiese wapens se toetse gaan vergelyk. Ek moet dit self fisies gaan vergelyk onder 'n mikroskoop. Om seker te maak dit is wel so. So jy het 'n interessante ding voor ons nou begin opneem met ook in alles lyk dieselfde van buite af tot jy weet in Zoom. Jy het nou selfs glase gebruik. 6 glase wat dieselfde lyk, maar so hoekom is hierdie belangrik? Hoekom is dit belangrik om dit te weet? Ek amper sê in 'n amper day-to-day life tips en tricks. Hoekom is dit belangrik om nie net dit wat jy hier sien te aanvaar dis dieselfde ding. Dit lyk dieselfde. Ja, wel ons almal het klasmerke. Ek bedoel ons is almal mense. Ons het 2 arms, 2 pote, 2 bene, 'n kop, hande. Ons lyk dieselfde. Dis klasmerke. Individualiserende merke kom in wanneer dit waar jy mense wil identifiseer. Ekskuus tog in 'n persoon plaas op 'n spesifieke tyd. Dis waar die biometriese stelsel inkom. Met vingerafdrukke, DNA, retina afdruk, wapens wat gebruik is, gereedskapsmerke. Dis daai identifikasie aspek om te sê hoorie ek kan jou Jacques op 'n toneel plaas op 'n sekere dag en 'n tyd. Alles wat ons nou oor gepraat het, kom neer op mens kan bo enige redelike twyfel bewys dat dit daai spesifieke dier of persoon is. Alles is uniek, so jy kan bo redelike twyfel dit bewys dit is daai dier of is nie daai dier nie. Ja, ek dink wat daarbey aansluit is ook daar's 'n verskil tussen identifikasie, verifikasie en erkenning. So want in die mark identifikasie byvoorbeeld daar's 'n groep mense, Jacques is tussen daai groep, wie is Jacques uit die groep uit. Waar jou verifikasie is Jacques is hier voor my, is 'n Jacques. Met wat 1 tot 1 is. Ek wil sê dis amper jou toegangsbeheer, nê. Ja. Ek weet met die face soos nou by 'n Jy is nie 'n artificial persoon nie. Of payroll, nê, wat ek Ja. weet van die boere met die druiweplase met 1000 ouens wat inklok. Nou ons weet dis die regte persoon. En herkenning is volgens my is okay, dis 'n mens, dis herken as 'n mens, maar in die mark self word herkenning gebruik vir identifikasie en verifikasie. So mense verwys na facial recognition byvoorbeeld, praat eintlik maar van identifikasie en verifikasie as 'n geheel. Ja. So maar ek dink dit is baie keer belangrik om daai twee of die verskillende terme te verstaan, want met identifikasie as jy dit doen deur 'n stelsel hardloop moet jy deur die hele database hardloop. Wat baie meer verwerkingsvermoë verg. Maar as jy verifikasie doen, is dit net 'n 1 tot 1 vergelyking. So jy het een bewysbare item voor jou wat jy vergelyk met 'n ander om te sien of dit wel daai ene is. Baie goeders plaas 'n sekere item of 'n voorwerp in 'n sekere klas. Jy kry klaseienskappe en dan kry jy unieke merke en goeders. Klas is soos 'n skoen, dit is dieselfde die patroon. Maar sou daar nou sekere merke soos snytjies ensovoorts in die skoene is, nee, dan is dit uniek. So dit is uniek aan daai spesifieke. So dit is nie is die klas, maar in die klas is daai unieke merke wat jy dan uit die persoon kan identifiseer. Ja, soos Jy sien die wetenskap wêreldwyd probeer ook die persentasie van afwyking bevraagteken. Met ander woorde, as jy 'n identifikasie maak van 'n een bees se neus met 'n spesifieke lewendige bees,
gaan hulle vir jou sê maar jy hierdie neus met ander sê maar 10 miljoen neusafdrukke vergelyk. Dan kan jy sê nee, maar jy kan ook dan sê hulle maar hoorie man, hoe seker is jy? Dis die bees as jy nie die ander vergelyk het nie. Dan kan jy weer teruggaan op daai herroepelikheid van die natuur herhaal hom nie self nie. Wetenskap herhaal hom nie self nie. In ander woorde, hulle probeer jou aanval. Om te sê hoe weet jy nie daar's 10 van hierdie. En dan ek kry baie die vraag as ek getuig in die hof. Het jy hierdie projektiel met ander lope ook vergelyk? Hoe kan jy sê dis net hierdie projektiel is deur hierdie loop afgevuur? Want hy het klas en unieke merke wat net aan daai loop. So hulle probeer daai persentasie aspek aanval. Met ander woorde en sê hoorie maar jy kan nie met sekerheid sê jy het nie al die lope in die wêreld van daai kaliber vergelyk. Ja. So Maar ek wil sê gravitasie is gravitasie. Dis nie uniek onderhandelbaar bly nie. uniek. Ja. Jy weet. Ek dink wat hulle ook doen, ek weet nie, kan verkeerd wees, maar hulle kyk na die waarskynlikheid van wat is die moontlikheid dat daai se doppie of die neus iewers anders in die wêreld kan wees. Maar is daar nog ooit, maar ek bedoel hulle vat, ek wou presies dis 'n long shot want is daar was nog nooit 'n duplikaat gevind dat selfs daai argument Nee. Ek ietsie sê, ek was betrokke by meer as 15,000 sake in my loopbaan, né? Ja. Dit is nogal, ek dink daar's min mense wat seker by betrokke was by soveel sake, maar buiten dit nou, né? In my loopbaan van meer as 40 jaar, né, het ek nooit gevind dat iets wat nie deur dieselfde item gemaak is, so met ander woorde, as hierdie ding nie daai merk gemaak het nie, daar's niks anders wat dit kon gemaak het nie. So nog nooit, al lyk dit 'n soort gelyk, nog nooit het gekry dit moet deur 'n spesifieke item gemaak wees voor jy kan sê dit is dit of nie. Ja. Wat is ons in terme van wat is die voordeel om op 'n punt te kom waar ek na hierdie coasters, ek wil terugkom na die glastoes. Nou ek wil uitsê uit 'n produksieoogpunt byvoorbeeld. Ons het nou gepraat van mens, soos ek sê misdaad, verifikasie, identifikasie, ons praat van diere, natuurlik ook weer eens verifikasie. Nie noodwendig identifikasie, daar is die bees, dis net ons moet net seker maak Bessie is Bessie. Ons het gepraat van wat vir my fascinerend is hoe ons loop in 'n mall, so daar's 'n of selfs wat jy nog sê dis 'n kamera of daai ding monitor jou, is dit jy, hoe lyk jy, hoe oud is jy, hoe reageer jy? Wat van 'n produksieoogpunt? Is identifikasie uit 'n produksieoogpunt? Wat gebeur daar? En is dit belangrik enigstens om seker te maak die produk het 'n eenvormigheid byvoorbeeld, om seker te maak hy wykie af dat hy inferieur is uit kosse ingenieurs-oogpunt uit. Daar weet jy genoem het Oor wat? oor die lope en so. Ja, dit is soos die 'n toets waarna ek betrokke was, waar hulle 10 lope wat direk van die vervaardigingslyn afkom. En dit was almal 9 mm kaliber lope. Hulle word direk na mekaar vervaardig. Elke loop het klasmerke wat uniek is aan daai loop en saamstem met die ander 9 lope, maar die individualiserende merke wat veroorsaak is deur slytasie en die gereedskap wat gebruik is om die groewe en lande in die loop mee te sny. Daar's slytasie, of jy nou 1 mm gaan of 10 mm, slytasie vind plaas. So yster slyp yster. So daai vingerafdruk word dan oorgedra. Al is die loop miskien 112 tot 113 mm lank. Sê nou ja, maar kan daai merke dan nie oorgedra word in so 'n kort afstand nie? Nee, daar slytasie vind plaas met elke millimeter wat uniek is aan daai loop. So dan is jy veronderstel met 'n opgeleide persoon om daai projektiel dan positief te verbind met een van daai lope. So daar's nie reputasie nie. Jy kan nie sê daai projektiel is in daai loop en in daai loop en in daai loop afgevuur nie, want hy gaan nie dieselfde snyformate nie. So die wêreld, daar's niks wat identies is nie. As dit Ek dink dit is wat die mite. As dit nie deur dieselfde ding gemaak is nie, is dit nie dieselfde nie. Maar dis nou interessant, jy praat van klas versus uniekheid. Ek en jy kan dieselfde kar gaan koop. 2 Mercedes-Benz C63's. Hulle gaan verskil. Ons kan dieselfde kleur koop, dieselfde jaarmodel. Hulle is op dieselfde dag aan mekaar gesit. Daar gaan verskille wees. Dis hoekom jy ook baie keer ek ons sal nou nie Merc uitsonder nie, maar jy weet een ou het 'n probleem met sy Duitse kar en die ander het nie. Maar is al twee, een wil nooit weer daai spesifieke handelsmerk koop nie, want dan dink jy maar okay, maar dis wat het Panasonic gesê, die strewe na zero defect. Nee, so daar zero defect. Ja, en ek dink dis waar ook hierdie identiteit gebruik kan word. Ek dink om jou vraag te beantwoord, in produksie is rondom die kwaliteitsbeheer. En daarso is
stelsels wat hulle toets, wat byvoorbeeld op die vliegtye wat die ingenieur se bril dra. En die rekenaar sal herken as 'n bout dalk nie die regte grootte is nie, of as die bout nie reg ingedraai is nie, dat hy dit uit dan 'n rooi sirkel rondom daai spesifieke bout kan sit en vir die ingenieur sê hy moet daarna kyk as iets nie in plek is nie. So hy weet wat's die klas, die klas word gedefinieer, hierdie ding. So hy kyk maar net met hierdie brille in die agtergrond verwerk die stelsel wat hy sien en sien of dit volgens die kwaliteitsstandaarde voldoen en so. Maar daai is dieselfde fondasie, die tegnologie agter dit is presies dieselfde van wat ons hier. Ek dink dis die belangrikheid van daai biometriese identiteit is om unieke items of in ons geval nou die beeste, die diere te kan identifiseer en verifieer, want daar's 'n klomp aanpassings daarvoor. Want aan ons kant dan sal dit sien aan hierdie potgooi reeks ook, want dis die fondasie van alles is die biometriese identiteit. Maar dan volg die naspeurbaarheid, want jy kan dit toepas op dit, die versekerbaarheid van die diere, jy kan dit toepas op dit en dan ook die finansierbaarheid van die diere en toepas op dit. Want die vat die risiko weg van die verskillende rolspelers in elkeen van daai industrieë. En jy maak dit goedkoper vir die eindgebruiker wat eintlik van die boere is wat ons mee te doen het. So jy nou gepraat van naspeurbaarheid. Jy weet wat is die ek dink ons is weer eens identiteit, privaatheid. Ek dink alweer nie Chinese wat almal scan wat daar rondloop. Jy weet wat is nou weer ek wil sê die gevare van dit en die voordele van wat aan die gebeur is en wat kom. Ek dink dis 'n wetenskap hier op sy eie. Om dit wetenskaplik te kan bewys, sou hulle 'n beer scan, hè, en dan kan hy proses, as hulle hom weer scan, gaan op dieselfde uitslag en they'll come to the same conclusion elke keer. So dit kan herhaal word. Soos enige wetenskap, jy kan dit herhaal en bewys en jy sal elke keer dieselfde bevinding maak. So dit is wetenskaplik. Ja, en ek dink dit wat ons verskillend maak van die bestaande stelsels, kan maar sê wat daar buite is daar's 'n groot fokus op die oorplaatjies nog, maar die naspeurbaarheid gaan eintlik oor die oorplaatjie. As daai oorplaatjie uitval, as jy naspeurbaarheid van daai spesifieke jy dis waar hy die scan 'n rol kan speel, is om daai neus weer op te tel en sê dit is hierdie dier of dit is hierdie dier uit hierdie groep uit. Dan kan die plaatjie weer reg aangebind word. So al hierdie ons komplementeer eintlik daai tegnologie ook, want dit het hulle plek is baie meer sigbare plaatjie byvoorbeeld. As daai plaatjie weg is, en ek het so sê dan moet ek sê if the tag is away the nose will stay. So daai neus is altyd daar om te verifieer. Die naspeurbaarheid ook, jy kan 'n plaatjie uithaal en in 'n ander bees sit. Maar as jy byvoorbeeld 'n dier wat in 'n back and closure gebied is nou fundisie wil gaan verkoop en hy kom by die veiling aan en hulle skandeer die neus en hulle sien maar hy kom uit 'n rooi gebied uit, dan kan hulle dadelik daar stop en sê nee, hierdie dier mag nie hierso wees nie, hy moet verwyder word. Daai tipe toepassings. So met ander woorde as jy reg verstaan, dan word die koördinate waar dit gescan word in. Ek dink waar hierdie proses nou volgens my nou as onderspeelomtrent soos baie handig te pas sal kom, is op veilings. Op veilings word geweldig baie vee wat gesteel is verkoop. So sou hulle dit sê maar wetgewing maak dat hulle elke dier wat verkoop word op 'n veiling moet scan, dan gaan hulle baie meer gesteelde vee sodoende identifiseer en dit dink die veediefstal sal baie bekamp word. Al die bewyse is daar. Voertuig is daar, die bestuurder of die persoon wat hom soontoe gebring het, die bees wat gesteel is daar. Hoekom beeste? En ek wil amper sê behalwe vir beeste, wat is opwindend is ons by diere stil staan. So hoekom het beeste daar begin en dan wat's volgende? Ek dink nou aan honde wat chips het, dis mos nou al ou nuus en so aan. Is dit ek wil sê is dit die volgende stap selfs vir die troeteldiere ensovoorts. Ek sal sê beeste is omdat daar so groot mate van veediefstal eenheid is in ons land. Ek bedoel ons land verloor letterlik biljoene rande as gevolg van veediefstal. Ek dink die DA-leier het so rukkie terug by 'n plaas skou of 'n Nampo skou het hy gesê hoeveel ons land verloor aan geld as gevolg van gesteelde vee. So ek dink dit is seker waar en ek praat nou namens Essias. Dis hoekom hulle die produk ontwikkel het. Om daai faktor te elimineer of te probeer elimineer. En dit is 'n goeie faktor want dit is 'n onveranderlike faktor. Ek bedoel as jy 'n bees se neus afsny of jy wil hom beskadig, hy gaan vrek. Ja. Hy gaan vrek. 'n Oortag kan jy verwyder. 'n Brandmerk kan jy distort. Jy kan 'n tatoeëermerk ook manipuleer. Ja. Maar 'n bees se neus kan jy nie manipuleer nie. En dis soos jou vingerafdruk en jou retina, jou afdrukke en jou fisiese gedaante.
Jy kan nie dit manipuleer nie. Jy kan nie nou môre jou linkerarm gaan afsit omdat jy nie meer geïdentifiseer wil word nie. Met ander woorde, die identifikasie aspek is gebaseer rondom die veediefstal aspek in ons land wat hande uitdruk. Ek bedoel, dit is 'n algemene nuus in hoeveel beeste gesteel word. En ons Vrystaat vir jaar is 14 miljoen rand. Ja, en dit is net beeste, ons praat nie eens van kleinvee nie, so skape en hoenders en so goed maar ek dink die bees aspek is maar die grootste. So primêr veediefstal, sekondêr uitvoergeleentheid om daai traceability komponent. Dis waar dit als begin het en toe het ons gesien maar die versekerbaarheid daarvan ook. Hoe kan ons die rolspelers soos ek gesê het, die risiko by hulle wegneem, die versekeraar self, maar vir die boer ook. So jy kan jou dier op 'n polis sit en dan kan jy weer as jy vir hom 'n eis insit, kan jy definitief verseker vir die versekeraar weet hierdie is die bees wat op my polis is wat hulle ook meer gerus stel. En as iets versekerbaar is, kan dit finansier word en dis nou 'n bietjie die stappe waartoe ons verder gaan beweeg. So ons sien dit nou in afval en versekering. Ek dink ek het onlangs wat ek nuwe lewensversekering uitgeneem het wat hulle wil nou scan, want hulle kan mag my bloeddruk meet wat ek dink jy net maar my gesig sien en dat dit ek is, dan kry jy sommer 'n discount. Weet maar weer eens quality control en om bedrog te kan verwyder. Ja, dit is om daai Jacques is wie hy sê hy is. Nee. Wat is ek kon nou afsluit met dit. Jy weet ons het wat vir my baie interessant is. Alles gaan vir my oor ons kom terug na 'n mikroskoop toe. So okay, nou het jy die tegnologie, maar daar's tegnologie wat kyk en identifiseer. Gaan ons op 'n punt kom waar ons uit die lug uit, ek wil sê met 'n satelliet kan identifiseer, kan jy op 5 km daai mee scan, argument ons alweer en so aan. Hoe gaan daai evolve wat jy kan beweging op groot ek dink aan geofencing, as ek dit nou kan terugtrek na dit toe. Wat staan nie gebeur daarin ek wou amper sê wat is dit daar opwindende goed aan die gebeur of is dit nog steeds problematies? Nee, daar is opwindende goed aan die gebeur. Ek dink RMAS is besig met soortgelyke naspeurbaarheid wat hulle boere registreer vir 'n global location number en dan kan die mens presies weet wat 'n plaas is daai dier. So daai tipe dinge is. So dis nou weer location identification as ek dit nou so kan sê. Ek meen daar's so baie investering tans rondom artificial intelligence en machine learning aan die gang. Ek dink die geleenthede is eindeloos wat nog in die kom is. Dit maak my eintlik baie keer bang om te sien hoe vinnig hierdie goed ontwikkel en wat als in die gebeur is. Ek meen byvoorbeeld 'n mens kan ek het daai dag gedink gesien wat 'n mens jy kan nou 'n voorlegging doen in Engels praat en dan kan jy vra okay, hulle moet dit verander dat jy Japanees praat. Dit is presies jy praat met 'n Japanees. So ek meen die satelliet om daarby uit te kom, ek dink is definitief moontlik dat mense gaan begin kyk na daai identifisering. Ek dink baie van daai goed is reeds daar waar intelligensiedienste gebruik het. Die satelliet images wat hulle kry van so ver af. So dit is definitief ontwikkel. Weet nie hoe voel julle nie? Ja, nee, die tegnologie is altyd ontwikkelbaar. Gister se tegnologie is nie vandag se nie. Vandag is baie verder as gister. Ek bedoel, en tegnologie evolve homself in alle aspekte. Ek dink jy's nou met AI. En Dis daai ek wil sê dis daai compound effek wat hier aan die gebeur is. Ek met ander woorde, as jy kan gaan getuig oor 'n aangeleentheid in die hof en as hulle nie die identifikasie kan bevraagteken nie, dan bevraagteken hulle die sagte ware. Hoe het jy by hierdie uitslag uitgekom? Watse hulpmiddels het jy gebruik om by hierdie identifikasie uit te kom? Soos hulle sien, die identifikasie aspek kan jy hulle nie afbreek nie of uit die hof uitgooi. Dan val hulle die sagte ware aan. Hoe is die ontwikkeling? Wat se gereedskap het jy gebruik? Is jy opgelei om dit te doen? So dan begin hulle met die tegniese aspek. Maar deesdae AI ontwikkel homself. Ons het nou net daaroor gepraat. Jy kan 'n forensiese verslag saamstel net deur sleutelwoorde in te sluit. Skryf vir my 'n forensiese verslag van 'n toneel wat plaasgevind het in Wepener die 13 Augustus om 6:00. Die boer se naam is so, die plaas se ligging is so en dan hy generate vir jou 'n forensiese verslag rondom wat daar gebeur het. Daar is nog steeds die menslikheidsfaktor wat jy moet die verslag edit, as ek dit nou so kan stel. Maar ek bedoel, dit vat ons dinkproses weg. 'n Rekenaar dink vir ons. En ons het daaroor gepraat. Jy vergeet naderhand hoe om 'n verslag te skryf, hoe om te dink. Want jy vertrou die stelsel. Ek dink baie belangrik daar is ook wat ons vroeër gesê het van garbage in, garbage out.
'n mens moet nie net blindelings hierdie goed vertrou, byvoorbeeld soos ChatGPT en Copilot en as ek mag name noem nie. Maar jy moet daai inligting wat jy kry moet jy gaan verifieer. Want daar's baie mense sal as prins vals inligting insit om verskillende uitkomste te verkry. En dis hoekom dit altyd belangrik is om daardie uitkomste wat jy kry van hierdie tipe stelsels dat jy moet kan verifieer teen iets. En ek dink dis waar die menslike element gaan inkom. En met nou een ding mooi om te hou, dis 'n mens wat die sagte ware ontwikkel het. Wat die tegnologie behulpsaam is. Daar's nog steeds 'n mens wat dit gedoen het. So die mensklikheidsaspek sal altyd daar wees. Ja. Wat gebeur in die wêreld? Laaste gedagte. Hoe vergelyk ons vermoëns, Frans, jy nou nie te veel braakies. So hoe vergelyk ons, ek wil sê ons kundigheid in wat ons hier doen en is daar wêreldlande wat uitspring in terme van wat opwindend is, weer eens bemarking, misdaad ensovoorts. Ek het opleiding ontvang van FBI, Scotland Yard, Stockholm Police en baie ander internasionale organisasies en sovoorts. Ek dink as ek nou ons vergelyk met baie internasionale lande, dink ek ons is baie goed want ons het baie meer ondervinding as baie van die lande. Ek kan nie net omdat ons meer skelms het. Ja, dit is selfs soos dokters wat hiernatoe kom na van die hospitale toe om ondervinding op te doen. Ek kan nie baie van multi-skilled eintlik nie, maar ons is eintlik multi-skilled. Op 'n toneel kan ek van A tot Z ander doen, al die ondersoeke doen, waar baie van die lande net 'n spesifieke ding kan doen. Okay, hulle blink uit in daai spesifieke ding, maar ons omstandighede is uniek, so ons moet basies alles kan doen en so voort. Maar ongelukkig dink ek baie van die kundigheid raak verlore deesdae, want hulle gaan op pensioen en tree af en kry ander geleenthede. So, maar ek dink ons is baie goed, aangesien ons baie goeie ondervinding het en so voort, maar ongelukkig, soos ek sê, ons is nou deesdae uitgesaai en so voort, maar ja, ons is baie goed. Ons is baie goed wat ons ontwikkel het, wat ook internasionaal deesdae gebruik word. En ek was by navorsing en ontwikkeling geweest en baie van die produkte wat ek ontwikkel het, word nou deesdae by FBI en so voort ook gebruik. Byvoorbeeld uitgewiste vuurwapennommers is 'n proses wat ek ontwikkel het. Is 'n magnetiese S-proses. Dit word ook wêreldwyd deesdae gebruik en so voort. Weer eens oor daai uniekheid van die produksieproses toe daai geweer gemaak is. Presies, ja. So dit is maar net om een van die vele voorbeelde te gee. So ja, ek dink ons kundigheid, gelukkig is daar nog mense wat die durf kan trek. Ek dink van daai scan kant af glo ons is 'n wêreld eerste. Ja. So gemaak in Suid-Afrika, ontwikkel hierso, om die stelsel hoe dit werk en alles. Daar is ander wat claim hulle kan dieselfde doen, maar as ons begin verdere ondersoek doen, is hulle nie presies dieselfde as wat ons kan doen wat als basies in die boer se hand is met sy slimfoon nie. So dit is definitief 'n area wat ek dink ons sal nog goeie groei gaan sien. Ja. Om net kommentaar te lewer oor wat jy nou sê, die produk wat julle vir my gegee het om vir daai video wat hulle gemaak het, nee, ek is regtig baie beïndruk. Die kwaliteit van die produk, hoe dit uitgemerk word, dit is baie hoe sê hulle user-friendly. Ja, so dit is baie maklik om die vergelykings te kan doen en so voort. Dit is baie duidelik. Wat is die en ek sê nou heeltyd ek wil afsluit daarmee, dan dink ek aan iets anders. Ons het nou diefstal. Dit is ons primêre, wat ons gesê, dis die primêre ek wil die groot hou wat ID scan nou kan slaan. Ander wêreldlande waar diefstal nie noodwendig 'n probleem is nie. Wat is daai waarde? Ek wil sê hoe gaan ID scan daar lyk in 'n Europese land byvoorbeeld? Ons het belangstelling van 'n land wat baie ontbossing deurgaan op hierdie stadium. So ander lande, hulle kan nie eintlik hulle vleis nou uitvoer nie. Want hulle lande wil nie hulle koop nie omdat hulle baie dele ontbos om plek te maak vir weiding. So hulle wil nou ons stelsel gebruik vir daai basies die naspeurbaarheid, want as jy die dier op die stelsel aktiveer, vat hy ook sy geolocation van waar hy is. So as daai boer kan bewys hy is nie deel van daai ontboste gebied nie, kan hy sy diere baie makliker uitvoer en verkoop in die internasionale mark. So dis een deel wat ons tans na kyk. So die traceability is nou weer skop nou in. Dit kom nou maar weer terug. So dis 'n goeie aanpassing daar en ek meen hulle kan ons stelsel gebruik soos hy is. Ek meen elke keer wat jy daai dier verifieer of identifiseer, vat hy die geolocation waar dit plaasgevind het. En dit word als weer vasgevang in die dier se Book of Life. So jy het 'n hele
boekie, kan jy maar sê die diensboekie van die Ja, dier, ja. van wat hy als deur is, Ja, van die ja. dag wat hy geaktiveer is regdeur tot hy sê maar abattoir toe gaan en verkoop word. So en ek sou sê daai gaan nou ook weer op 'n ek wil sê as identifikasie, traceability, as ons daai verwyder, nou sit weer data. Yes. Hoeveel beeste, waar, geslag, tyd, geld en so. En dis alles bewyse wat gelewer kan word nie of Ja. Bo redelike twyfel. bo redelike twyfel, ja. Manne, fascinerend. Ek is trots Suid-Afrikaans hier waar ek sit. Wel gedaan, is baie opwindend en ek waardeer julle tyd en sterkte. Net so terloops, enige snaakse goed aan die gebeur wat ek wil sê misdaad's nooit snaaks nie. Is daar 'n snaakse storie wat Nie op hierdie oomblik nie. Ek sou graag wou Nie op hierdie oomblik. huidige ondersoeke waarmee ons besig is, so is nog nie afgehandel. Ek verstaan. Maar baie dankie julle. Nou, baie dankie. Dankie julle, dankie.